Goeienaand almal. Ons is nou net klaar met ons jaarlikse vergadering. Ons Herman Grobler, die voorsitter van Namibië se skole rugby. Ons het so 'n paar veranderinge wat interessant is. Die een groot een wat op ons lippe is en wat ons aan die mense wil uitkry, is dat ons ons proewestelsel so 'n bietjie verander in die bylaw, dat enige speler wat in Namibië gebore is of 'n Namibian citizenship, soos in Engels gesê is, mag by ons proewe speel. So maak nie saak waar jy is, of jy in Suid-Afrika is of in Namibië is of waar in die skool jy is meer as welkom om by ons skole rugby betrokke te wees en ook so in ons skole nasionale spanne. Ons sien uit om julle hier te kry. Julle kan ons kontak of per e-pos of per telefoon. Ons sal die details in hierdie video, sal ek dit vir Maison gee. Hulle sal dit vir julle daarin plaas en maak asseblief kontak en dan dat ons die beste vir die spelers in ons land kan kry vorentoe op skolevlak.